Mijn naam is Devin Hofmeyer en hier is mijn historie. Een baie interessante ene. Om in een bekende persoon sy huis groot te word, is vreemd. Nie vreemd nie, maar jy probeer het half as jou pa sien, maar jy wil het nie sien as jy die wereld omsien nie. Dit moet nog steeds een pa bly vir jou. En het was moeilik geweest om die scheiding te maak tussen is my pa my pa of is Steve Hofmeyer my pa. Maar ek het een baie lekker kinderlewe gehad, baie avontuurlustig geweest. Ek het goeie vriende gehad as 'n kind, ek het goeie mense gehad aan my kant. En die kinderlewe was vir my lekker geweest en ek wens ek kon baie van het in die tyd al teruggekry het. Of ek kon het weer oordoen as ek het so kon stel. Maar sover was het lekker geweest. Dat ek een kwaai persoon is, dat ek kwaad is vir mense. Ek is lief vir mense, dat ek wil goed wees vir mense, maar daar kom tye wat die ou dalk bietjie meer strenger moet opdaag, wanneer jy hierdie persoon vir jou mense wil wees. So ek is nie een kwaai mens nie, ek lyk dalk miskien baie keer kwaai, maar dit sal op meerderheid foto's en video's wees van waar ons in ernstige situasies is, en dan kom hy maar voor as 'n kwaai persoon. Ek is nie dit nie, so ek dink daar is een van die grootste persepsies wat mense van my het, is dat ek een kwaai persoon is. Ek onthou die toere saam met my pa, ek het baie van my hoërskoolloopbaan, of meer uit my laerskoolloopbaan, in die tyd dat ek eksamen al begin skryf het op laerskool, het ek op toere gedoen, op die pad. Wat vir my interessant was, dit was vir my helemaal anders te wereld om soeke type goeders te doen. Maar wat vir my een van die merkwaardigste goeders was vir my pa, is dat hy ons nooit afgeskryf het. Hy het nooit vergeet van ons nie. Jy weet, my pa sal drie keer een soen gee as op die verhoog gaan. En so draai afkom, wil hy onmiddellik weet waar is my seun. Hy wil weet of ek oké is en waar is ek, en hy wil my sien gou voordat hy aangaan met die rest van sy aand. So dit is vir my een van die merkwaardigste goeders gewees as 'n kind. En ek, my pa lag meerderheid, hy lag meerderheid van die tyd vir my. Hy het gesien kom, my weet, hy het geweer het gaan kom een of ander tyd. En dis hier is goed waar hy al deur is, weet, hy daar is nie een fraksie van die kritiek wat ek kan kry, wat my pa nog nooit in sy leven gekry het nie. En dis baie keer lag hy daar, hy sê vir my, hey, weet, welkom in die wereld. Jy het van jongs af geleer om dit te hanteer, nou gaan doen dit. Gaan uit in die wereld en gaan doen, dit draai het in iets goeds in, maar bly nog steeds eerbaar en eerlik en loyaal ten jou mense, ongeacht wat die kritiek is. So ek dink baie keer is het my pa lekker om te sien, ons kry te kritiek, want hy kan sien, luister, my kinders groei in 'n wereld wat ek bang was voor hulle in moet groei, maar ek is bly hoe ek die manier hanteer het, en nou kan my kinders sterk deur die type goeder staan en in elke aanval oorkom. Dit is een ding wat hy moes geleer het aan om 'n krokodilvel te groei. Ek onthou nog op 'n jonger ouderdom, hierby 14, 15 jaar oud, wou ek, soos hulle in Engels sê, retaliate op elke ding wat iemand van my pa sê. Jy weet, as jou pa op die nuusblad is van een of ander ding wat hy gedoen het, dan ou hoor dit omtrent vir 2-3 weke lang tussen jou eie vriende, tussen die mense in die skole en in die publiek. En die ou wou geretaliate teen dit. En ek weet, my pa het my een hand kant toe getrek en my gesê, Devin, jy gaan een krokodilvel moet groei, want hier is nog net die begin van al die goeders. Leer om het te hanteer. Verstaan dat kritiek hou net vir 2-3 dae, dan sy weg. Maar dis wat jy gaan doen na die kritiek, wat jou gaan maak of breek. So ek sal nie sê, in pa gewys, in termen van een pa was het altyd makkelijk geweest. Nie. Hy het maar saam met die kritiek gelewe wat hy gekry het. Maar ek is dankbaar ons het, want vandag kan ek sê dat my pa, al het hy gevoel, het op tyd alleen geloop het hy nie, as het kom by die kritiek aspek. Ons het saam met hom gedoen, ons het saam gefeis. Ons het aande, ure om die tafel gesit en gesê, okay, hier is die kritiek wat ons nou in die gesig staar, hoe gaan ons hom hanteer van die af? En hoe gaan ons as Hofmeyers, soos altyd, sterk opstaan van elke kritiek spies wat gegooi word na ons toe, en hoe gaan ons bou van die af aan, en hoe gaan ons dit verwerp en in iets goeds indraai? Om in my skoene te staan, is het moeilik om uit te werk in termen van vriende. Is hierdie ou jou vriend, omdat hy jou vriend wil wees, of is hy hier
om je ergens langs die pad weet, onder een bus in te gooien of je te wil gebruiken om bij sy type goeders uit te wil kom, omdat jy een pa het wat jou pa is. Ek denk die eerlijkheid en die grootste van ons is loyaliteit in my leven as het kom bij mense en hoekom het moeilik is om partij deel om ek te wees. En ek geloof elke ander mens het al hierdie ervaar. Ek denk allemaal het aspekte van hoe dit is, wat is moeilik vir hulle om hulle self te wees. In myne sal het groot wees, sal grootendeels eerlijkheid en loyaliteit wees, want dit is een baie moeilike ding om by mense te kry wanneer jy een fan dra wat ten die tyd al amper wereld bekend is. So ek sal sê, dit is een van die twee van die moeilikste goeders om Devin te wees. Ek denk een van die grootes was, is om nie mense te misbruik nie. Is om mense lief te hê, om te gee, maar jy moet dieper in 'n mens kan sien as wat die oog jou wys. En jy moet probeer kyk of jy daar kan uitkom om te sien waar hierdie persoon eintlik gaan en lief te word vir wat daai persoon is, want ons almal is verskillend. Gaan vind uit binne elke persoon wat hy lief is oor, wat is sy passie en waarvoor lewe hy. En kyk of jy daai persoon kan help en kan opbring en 'n hoër plek in die lewe kan bring. En die tweede ding, dis vir my iets wat ek vandag baie saam met my dra, is dat moet nie wees eksklusief. Moet nie te veel raak vir mense nie. Wees daai eksklusiwiteit, wees daai hoop op die oomblik wat mense dit op daai oomblik nodig het. Moet dit nie te veel wees nie, moet dit nie altyd wees nie. Wees dit constant, maar bekom uit daarmee, wanneer jy kan sien mense het die meeste nodig. Want as jy uitkom daarmee, dan het jy alles agter jou begin bou vir daai oomblik en jy kan door die beste van jou vermoë vir mense uitkom in tyd van nood. Ek dink die organisasies wat ons het is goed. Ek dink as jy ook kyk na die Vryheidsfront Plus as 'n politieke party, Solidariteit, Afriforum, helpende aan daai tipe mense. Ek dink is goed om hulle te hê. En ek sou enigheid in my lewe hande vat met hulle, want hulle werk vir ons mense. Maar wat vir my belangrik is dat die opregtheid vir ons mense moet daar bly. Ek dink dis ook belangrik dat baie meerderheid van die organisaties hulle trots, en dit is natuurlik die taal vir my ook, dat trots een kant toe geskuif gaan moet word en sê ons gaan nie hierdie sonder mekaar kan doen nie. Al is ek 'n organisasie en al is hierdie organisasie, bly ons nog steeds dieselfde mense. Wanneer ons gaan val of wanneer daar iets teen ons gedoen gaan word, gaan daar nie 'n checklist kom van hierdie is deel van 'n organisasie, hy is deel van dit, kom ek vat hom nie. Dit gaan ons wees. Ons moet hande begin vat met mekaar. En ek weet, ek kan verstaan, is dit een van die moeilikste goed om jou trots een kant toe moet skuif en te sê, ek gaan my hande vat met 'n ander organisasie, want jy wil nie jou harde werk deel nie, jy wil nie jou hoogtepunte met iemand doen, jy wil dit self hê. Maar daai self ek, is die vraag wat jy self moet gaan vra, is dit jy, is dit myself, of is dit ons mense? Daai is die besluit, wat elke organisasie, en die organisasies wat nog gaan kom, vir hulle self moet vra, en baie vinnig ook. Ek het op die ouderdom van 11 jaar uit, het ek my eerste plaasmoord familie ontmoet, en het dit gemaak. En ek dink van toe af het al bietjie van 'n saaitjie in my kop begin groei, dat wat kan ek eendag doen as ek ouer is? Wat kan ek eendag bereik wat in die goedheid van my mense kan tel? Wat kan ek eendag doen om hierdie tot 'n stop te bring? En ek dink soos ek deur die jare ouer geraak het, het ek begin sien dat luister, hier is 'n groot leemte vir jong mense. Want ons ouer generasie het hulle maniere gehad, hulle het die weermag gehad, hulle kon hulle dinge doen om iets vir die land te doen. Die generasie na myne weet ek jy goed baie goed van nie, want as mens kyk na al die propaganda en hoe dinge gedraai word in die wêreld, is hoe gaan hulle ooit kan doen wat reg is vir hulle? En as ons by ons generasie kom, my generasie kom, dan sit hy op die tafel en jy sê vir jouself, of jy vra jouself, is hierdie die enigste generasie wat het kan maak werk? Is hierdie die enigste generasie wat werklik die verskil kan wees in Suid-Afrika? En hoe gaan ons dit doen? By Senekal 2 het ons altyd geweet waantoe mense te stuur as hulle kom vra het waantoe moet hulle gaan. En dis meerderdeels ouer generasie mense. Maar toe 'n groep van omtrent 20 jong mense opdaag en vra, Devin, waantoe moet ons gaan? Toe het niemand van ons 'n antwoord gehad nie.
En dis jammer. Dis jammer dat ons nog nie 'n antwoord het van waartoe ons generasie moet gaan nie. En ek wil hê die bittereinders moet daai waarna toe wees. Ek wil hê die bittereinders moet daai fakkel wees, daai lig wees in ou se onsekerheid om te sê ek is onseker in wat my plek is in hierdie land. Ek is onseker in wat ek moet doen en waartoe ek moet gaan. En ek gaan 'n lig soek. En daai lig is daai fakkel. Dis die lig wat bo op daai fakkel brand en dis waartoe ek moet gaan. En as natuurlik dis wat hierdie moeilik maak is as 'n ou moet as jy die lig vir daai persoon moet wees, moet jy seker maak jy vat hom op die regte pad. Moet jy seker maak hy word nie verlei nie, hy word nie mislei nie. Moet jy seker maak hy kry daar's nie 'n geskade wat aan hom gedoen word terwyl hy daai pad volg na vryheid toe. Opregtheid, loyaliteit, eerlikheid, 'n pad wat hy 'n toekoms kan bou vir homself en sy mense eendag. Soos 'n goeie ding in die bittereinders begin het, ek is trots daarop, die bittereinders sal die lig wees vir sy mense en ons werk elke dag daaraan om seker te maak dat die bittereinders die regte pad sal wees vir iemand wat verlore is. 'N Jong ou, 'n jong meisiekind, 'n jong seentjie, 'n jong man, 'n jong vrou en selfs 'n ou vrou en 'n ou man, dat hierdie lig vir hulle sal wees in tye van donkerte.